Jakobus praat net oor hoe leef ek in praktyk my geloof uit, soos Jesus hom geleer het. En hy kom sê, ouens, weet julle wat? Julle kan hom lekker skeef werk met die woord. Julle is soos daai ouens wat, hy gaan staan voor 'n spieël en dan sien hy hoe skeef is daai neus, of hoe die rugby daai oor van hom so gedraai dat hy lyk soos 'n koolkop. En jy sien dit, maar dis hoe ek lyk. En as jy omdraai en jy stap weg, in jou gedagtes het jy die mooiste neus op aarde en die mooiste ore op aarde. Hy sê ons het die vermoë om onsself te bedrieg en die werklikheid te ontken en doodgewoon in 'n leuen te lewe. Hy sê ouens, julle moet baie goed verstaan. As jy die woord van God hoor en dit vergeet en nie jou daaraan verbind en dit nie praktiseer of doen nie, is jy soos daai ou voor die spieël. Want dan hoor jy die woord en jy doen dit nie. Hy sê as jy die woord hoor en dit nie praktiseer of doen nie, is jou geloof net 'n kadaver. Daarmee kom sê Jakobus dat die ontwikkeling in ons geloofslewe kom baie meer deur die praktiseer van die waarheid wat ons ken, as wat dit kom deur ons kennis. Jy kan al die kennis van die Bybel hê. Jy kan die Bybel uit jou kop uit opsê. Maar as jy dit nie lewe nie, sê hy, is jou geloofslewe 'n kadaver. Dis dood. Dit haal nie asem nie, dit beweeg nie, dit lewe nie. Hierdie nuwe lewe wat God in Christus vir ons gegee het, ontwikkel en groei deur wat ons uit geloof doen, nie uit wat ons weet nie. So sê Jakobus. So ouens, dan is dit verskriklik belangrik dat ons iewerster moet verstaan. En hoor my baie goed, jy kan nie met goeie werke in die hemel kom nie, maar as jy 'n Christen is en jy's reeds op pad hemel toe, dan moet jou goeie werke wys dat jy 'n nuwe mens is en op pad is na ewigheid saam met God. Jakobus wangel hom net so bietjie en sê, en weet jy, dis hoe jy groei na 'n volwasse man in Christus, is deur die praktiseer, die aktiewe doen van die woord. Nie deur jou kennis nie.